Goeiedag Graad 8. Vandaag gaan ons kyk hoe om ons grootboekrekeninge te saldeer. So die eerste rekening wat ons kry is wanneer daar net aan die een kant van die T-rekening geskryf word. Bijvoorbeeld nou hierso by kapitaal aan die kredietkant. Al wat ons dan doen is, ons trek 'n streep en ons stel hierdie twee bedrae by mekaar en ons skryf dit dan daar neer. Goed, dieselfde met onttrekkings. Daar's net aan die een kant geskryf, so ons trek 'n streepie, tel dit by mekaar en dan is ons klaar. Hierdie is dan nou die saldo vir die volgende maand. Maar dan kry ons 'n rekening soos bank, waar ons nou aan die debiet en aan die kredietkant geskryf het. So die eerste stap wat ons moet doen is, ons moet kyk watter kant is die grootste. Dan tel ons daai grootste kant by mekaar. So in hierdie geval sien ons nou dat die debietkant is die grootste, so ons tel hierdie twee bedrae by mekaar. Ons trek twee streepies, soos jy daar kan sien, trek ons twee streepies en ons skryf die totaal van die grootste kant daarin. Dan, in precies dieselfde reeltjie, maar net aan die ander kant, aan die kredietkant dan nou, skryf ons daai bedrag weer daar neer. So nou het jy dieselfde reeltjie, het jy nou die twee getalle. Nou hierdie is soos 'n oudtydse skaal waar ons dit nou moet balanseer. Ons noem dit ook, ons moet balanseer. So nou wil ek weet, wat moet ek by hierdie 11.000 tel om hierdie 88.000 te kry? Met ander woorde, 88.000 minus 11.000 gee dan nou vir my 76.000. So nou, as ek hierdie twee by mekaar tel, kry ek 88, en as ek nou hierdie twee by mekaar tel, kry ek 88.000. Kom ons dink op 'n ander manier hieroor. As jy aan die begin van die maand R34.135 het in jou bankrekening, en dan kry jy nou nog geld, bijvoorbeeld jou salaris, of as jy in die besigheid is, jou inkomste vir die maand is 54172, en dan is jou uitgawes vir die maand 11.537. Dan gaan jy mos nou sê die 34.000 plus die 54.000 minus my uitgawes van 11.000. En dan kry jy 76.000. Hierdie is dan wat oor is in jou bankrekening. So dit is my saldo wat oorblijf. Maar nou is dit 'n positiewe saldo en by die bank is positief mos aan die debietkant. So nou gaan ons hierso skryf saldo, maar ons gaan nou op die laaste dag van die maand skryf ons saldo oorgedra. So dit beteken hierdie saldo dra ons nou oor na die volgende maand toe. Want hierdie is mos nou 'n positiewe saldo. So ek het hom daar ingeskryf en ek dra hom nou oor na die debietkant toe. Nou is ons op by Mei gewees, ons is aan die einde van Mei, en nou is ons op 1 Junie. So nadat ons saldeer het, is ons nou in die nuwe maand. Hierdie is dan nou weer my saldo, en onthou ons het gesê, saldo op die eerste van die maand is altyd afgebring. En dis nou waar afgebring vandaan kom. Ek het hom nou afgebring van die vorige maand af. So dis my saldo. So stap 1, kyk watter kant is die grootste, en tel dit op. En dieselfde reeltjie aan die ander kant, skryf ons daai saldo neer. Dan moet ons gaan balanseer, so dan moet ons kyk wat kort ons hier aan die kredietkant. Dit raak my saldo oorgedra en dan kry ek op die 1 Junie van die volgende maand kry ek my saldo afgebring.